Welkom by Zel's Daily Dish. Ek het gemaak vir hulle patats en boontjies en krummelhoender soos KFC hoender, maar ek het dit self gebak. En dan die kinders wou chippies hê, want een eet nie boontjies nie en die ander een eet nie dit nie. So ek het letterlik net twee aartappels se chippies gebak vir hulle. Kom ek wys julle. En dis basically wat, oh shit, eet. Hoender, boontjies, patats. Wat jy het, chippies, patats en hoender. Sissie het iets van alles. Ek het net boontjies en hoender saam met my slaai. En ek weet julle gaan nou vir my sê ek mag nie hierdie krummelhoender eet nie. I know that. But I will take the skin off and the krummels off and everything. I will take it off. Mag julle 'n beautiful dag hê. Be blessed. Laat weet my in die comments wat julle eet. En mag julle julle naweek geniet. En nog 'n ding. Ek het op my pinpost 'n Vadersdag raffle tickets. Dis R20 een. Dit werk presies dieselfde as die Moedersdag. Julle WhatsApp my. Ek stuur vir julle nommer, julle betaal R20. Ek stuur vir julle die banking details en betaal julle R20 in. Ek stuur vir julle nommers. En dan trek ons die kaartjies die 19de. Good luck to all. Mag julle my asseblief ondersteun. En dan bederf ons die pappas ook vir Vadersdag. Dit is regtig 'n lekker blessing wat ek gekry het. Wat ek vir julle kan gee of vir die wenner kan gee. Daai pappa sal baie, baie, baie happy wees. Believe you me. En dankie vir die skenkers. Ek waardeer julle uit my hart uit en mag julle almal net geseënd wees. Be blessed op hierdie Vrydag. Bye.